Boerekosse soos jou curry bredies en jou waterblommetjie bredie. Bobotie is ook nogal tradisioneel vir ons. Bykosse soos soetpatats en pampoenpoffers. Mense is mal oor pampoenpoffers en dis nie almal maar wat dit nie maak nie of die tyd kry om dit te maak nie. So dis een van die goed wat die disse wat die mense geniet as hulle kom en waarvoor hulle terugkom. Ja, die pampoenpoffers, dit is amper soos nagereg, né? Dit is soos nagereg, ja. Vandaan, maar julle het ook lekker nagereg. Ons het ook lekker nagereg. Die malva pudding bly maar tradisioneel baie lekker en goed soos koeksusters, ons hou daarvan om as handeetgoed koeksusters vir troues te gebruik. En dan kry jy soos die Jan Ellis pudding en die brandewynpudding is ook baie gewild by ons, ja. Okay. Jan Ellis is natuurlik in Namibië. Hy ook wel, so is 'n trotse uitvoerproduk van Namibië wat in die Springbok rugby gespeel het, maar waterblommetjie bredie. Dit is nie iets wat mense nou natuurlik in Namibië kry nie. Maar Nee, dit is jy algemeen. kry dit net in hierdie area, ja, in die Wes-Kaap, Ja, ja. nee, as mense ry en dan sien jy langs die pad en jy kom by padstalle, dan Dan is is dit daar waterblommetjies beskikbaar, beskikbaar, ja. En as mens hom so van naderby kyk, dit is hy so nie heeltemal familie van die boontjie seker nie, maar dit is die Nee, naaste wat maar mens amper kan sê. as jy nie waterblommetjies het nie, dan vervang jy dit met groen boontjies. Ja. En hy groei wild in die damme. Ja, hy groei wild in die damme en vleie. Hy's 'n bolplant wat op die bodem groei. Ja, dis interessant. En dan het hy